Hallo, welkom weer hier bij ons Verdenkingtijd saam. Het is woensdag, die middel van die week. En hierdie week gesels ons hier bij Rytmias Oordenkings oor geskenke. Dit is ook die reeks waarmee ons bezig is. En die afgelopen ruk gesels ons oor verskillende geskenke. En een van die goed wat ons moet raak sien van die geskenke wat God vir ons gegee het, is dat ek en jy is gemaakt deur liefde vir liefde. Nou, hier is die ding, ons is gemaakt deur God. God in sy karakter en sy identiteit is liefde, leer die skrif vir ons. En daarom, omdat ons gemaakt is in sy beeld en in sy gelykenis, is ons gemaakt om liefde te kan ontvang en om ook ware liefde dan te kan gee en uit te kan leef elke liewe dag. Dit is precies soos wat dit leer vir ons, die eerste en tweede gebod in die skrif wat Jesus vir ons leer, is, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel, krag en verstand, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So, iewers in ons identiteit, wie ons is, wie ons geskape is, saam met wie God is, sal ons sien dat dit in ons DNA ingeskryf is, dat ons is gemaak vanuit liefde, vir liefde, om lief te gaan hê. Die skrif sê dit ook vir ons so in Romeine 8, vanaf vers 35 tot 39, sê, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons as slagskape behandel word. Maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordig of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus, ons Here. Nou hier sien ons die skrif leer het so vir ons, dat ons is gemaakt vir liefde, en dat Gods liefde vir ons ook nie ver is nie, dat niks op hierdie aarde ons kan skei van sy liefde ook nie, en dit kan vir my en jou vrede ook vandag gee. So hoe lyk jou liefde? Hoe leef jy jou liefde uit en voel jy geliefd vandag? Dalk sit nodig het jy vandag net hoor, maar jy is geliefd. God het jou lief en hy het 'n plan en 'n droom met jou lewe. Maar dat jy ook dan sal gaan en gaan lief hê. Dis soveel beter om te gaan lief hê as om te haat. Dis soveel ligter las om te dra in jou lewe ook. En ek en jy moet dit raak sien, dat God hierdie, wie hy is in sy karakter, daai liefde vir ons ook gegee het. Mag jy ook 'n baken van liefde gaan wees daar buite. 'N lig wat skyn, wat ander mense na kan kyk en sê, ek soek wat daai persoon het. En dis daai iets wat die wêreld nie kan gee nie, dis daai volmaakte liefde, daai goddelike liefde, wat in ons is ook. Kom ons bid dit ook vandag saam. Here Jesus, dankie net vir hierdie belofte ook van u liefde. U liefde wat u is, maar ook vir ons kom gee het ook. Here, en ek bid dat hierdie eerste en tweede gebod wat u vir ons kom leer het, so waar sal wees. Here, ek bid dat u ons sal help om u liefde met ons hele hart, siel, krag en verstand, maar dat ons dan ook ons naaste sal lief hê soos onsself. En Here, hier is soms so maklik om te sê en soms moeiliker om uit te leef, maar ek bid, Heilige Gees, kom help ons met dit. Kom help ons, Here, om u liefde met alles in ons en ook aan die mense liefde. Here, en dat deur en in die liefde, Here, soos wat u liefde ons lewe kom verander het, bid ek dat u liefde deur ons sal vloei om aan die mense se lewens ook te verander. Dis regtig ons gebed vandag. Dankie Here net vir u liefde. Dankie dat ons weet liefde is nie net 'n gevoel nie, maar is 'n daad ook. Dis wat u kom doen het vir ons aan die kruis. Dankie daarvoor, Here Jesus, en ons kom bid het net in u groot en heilige naam. Amen. Dankie dat jy hier so by ons was vandag. Geniet jou woensdag ook verder. Mooi bly.